Jene, die winter is op ons, hè. Kyk hoe lyk die bome om ons. Hallo, my naam is Janine van die Kerk van Radio Kansel. En onthou julle daai Sebastian Sawe wat die Londense maraton in onder 2 ure gehardloop het? As hardloper sê ek, "What?" Maar ek weet nie of jy weet nie, die ou wat tweede gekom het, die Ethiopiër, hy het ook onder 2 ure gehardloop. Hy en hierdie Sebastian ou het mekaar gas gegee. Dwars deur die wedloop en toe reg aan die einde het Sebastian weggetrek en toe nou gewen en nou ken ons sy naam en ons weet nie eers wie is die Ethiopiër se naam nie. Go figure. Maar die punt is dat hulle dit saam gedoen het en daar's iets omtrent die dinamika van twee mense wat saam gaan wat mekaar letterlik aanspoor tot beter. Bring die beste uit jou uit. Jy hardloop vinniger. Dit voel net of jy meer energie het net omdat jy jouself gauge met die ou hier langs jou, né? En nou sit ons as Christen in die bevoorregte situasie dat ons die lewe saam met die God van die heelal doen. Meer as 100 keer in die Bybel op verskillende maniere staan daar dat hy met jou is. Ken jy Jesaja 41 vers 10? Dit sê: "Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek ondersteun jou, ek help jou, ek versterk jou met my reddende regterhand." Ondersteun jou, versterk jou, help jou. Die God van die heelal is invested op jou. Daar sit Jesus langs die Vader op sy troon en die twee praat met mekaar oor wie? Oor jou. Die dag toe jy ja gesê het, het hy gesê, "Oké, okay, let's do this." En nou rig hy jou en hy gee jou raad en hy sê vir jou hier regs en hier links en hy rig dinge so in die geestesrealm jy nie kan sien nie. Gee engele opdrag aangaande jou lewe. Maak dinge werk sodat alles ten goeie meewerk vir die wat hom liefhet en geroep is na sy welbehae. En wie's die ou wat voordeel trek? Jy, want die God van die heelal doen die lewe met jou. Daai dag toe jy ja gesê het, het jy jou lewe weggeteken. Ja, dis waar, Galasiërs 2:20. Maar hy het sy lewe weggeteken ook. 100% aan jou commit. Toe hy aan die kruis gehang het, het hy gesê, nie net hier is my bloed nie, hy het gesê hier is my tyd en jy het my volle aandag. Solank as dit jy lewe en dan vir ewig daarna is jy deel van my bruid. Jy is die moeite werd om alles te maak meewerk. It blows my mind. Jy's letterlik besig om 'n maraton onder 2 ure te hardloop elke liewe dag. Hoekom? Want die God van die heelal is met jou. So, as jy enigstens gedink het jy gaan ooit weer eensaam of alleen wees, never gonna happen. Jy het sy volle aandag. So, saam sal ek en die Here nou verder gaan hardloop.